Mike Skutte wat nou, hy het nou klaar geboks en toe kom hy nou uit, hy is nou die aand moeg en hy kom in sy hotelkamer. Kyk, maar hy is nou maar seer, hy het nou maar 'n paar houe gekry en so, maar hy is heel tevrede met homself en hy kom en hy spoot, hy nou gaan lê. Maar soos wat hy nou aan die bed lê en hy sit sy kop so neer en mens raak hom so geleidelik weg en hy raak net so lekker rustig en die volgende oomblik hoor hy 'n muskiet, maar die muskiet, jy hoor hom so van ver af, hy hoor toe nou. Soos die muskiet nou aankom en hy waai weg en hy dink, jette, hierdie muskiet beter om nie weer pla nie. En hy raak weer so stil en hy lê so lekker en hy raak net so lekker weg en hy hoor weer so in die verte hoor hy. Kom hy muskiet en hy waai weer en hy kan nie meer hou nie. Volgende oomblik hy wil weer gaan slaap en die muskiet pla hom weer met dog wag. Nou gaan hy die muskiet terugkry. Hy sit die lig aan en hy kyk en hy sit nou wag en hy sien daar teen die muur gaan sit die muskiet. Nou vang hy die muskiet. En hy sit nou so 'n lekker mooi sagte klassieke musiek aan vir die muskiet en hy gaan sit in so 'n gemakstoel wat so lekker wieg en hy wieg nou so terwyl die musiek nou speel. En soos wat hy nou wieg, kyk hy nou die muskiet, hy wil nou net dophou of die muskiet nou gaan slaap. En hy sien die muskiet begin nou al so sy knietjies knak nou so en hy lê nou so. En later sien hy die muskiet se oogies in so 'n halfmas hulle. Hy begin so en hy sien hier by die slurpie soos wat hulle kwyl. En mense mond so uitkom, kom die bietjies, moet hulle so geleidig bysit. Slurpie uit en loop, en die volgende oomblik kap die muskiet net so half om, en toe hy sien die muskiet slaap, toe gaan hy om. Ha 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 ha